1000 tricks look and feel wardrobe en make-up gewys aan die begin van die story. Tricks is nogal baie rof en sy fokus so baie op haar werk en haar ambisie in die werk dat sy baie min moeite op haarself spandeer en sy lyk so 'n bietjie rof. Rough around the edges, jy weet. En Thijs is so 'n bietjie van 'n dork. Met 'n snor en hy is altyd baie netjies en baie perfek. En as hulle nou na die golfestyd toe gaan undercover, dan is daar transformation wat gebeur waar sy, wat Trix nou baie mooi lyk. Sy het make-up en die hare is beautiful en sy lyk baie meer gesond en sy moet ophou rook en mooie klere aantrek. En Thijs is 'n bietjie meer handsome, sy snor is weg en hy lyk bietjie meer juice en sy klere is ook nice. Omdat dit 'n comedy is, dan wonder mense soms, wat gaan jy nou doen met die wardrobe? Dan is dit geneig om cheap en, jy weet, nie detail-oriented te wees nie, maar betoon jylle en Bianca, het amazing en die make-up, maar obviously die make-up is net, ons het fabulous gelijk, die haare en make-up. Maar vir al met die wardrobe en die art department is dit blij, jylle het nie na slapstick comedy vibes toegevat. Jylle het gesorg dat het nog steeds classy en detail-oriented is en ek denk dit gaan definitief lees. Joburg was al vir baie gritty type van plek looks gewys, ons wat het maar wys is wat het is, wat dan een beautiful contrast het as jy by Pinnacle Point uitkom, by die golfestyd is alles baie kleurvol en mooi en lani en smart en baie ryk. Wat die props en die goeders aanbetref vir die film met Betoon en haar span ongelooflik goed gedoen. Hulle was baie uniek in die keuse van hoe hulle Thijs en Trix geskei het van mekaar, want hulle is toch familie, maar hulle het seker ander persoonlikhede. En die verskillende kappels, hulle huise, die goed waarvan hulle hou, dit was ongelooflik om te sien van die props af tot met die wardrobe, hoe hulle dit kon regkry om die karakter so te beklem toe. En net hier naar te kyk wat hulle aan het, of wat hulle in hulle hand het, wat sy prop in hulle hand het, kan jy so baie van die karakter leer. In die begin van die studie bly hulle saam in 'n flat wat hulle moet deel en ons wou 'n plek skep wat wys dat hulle so anders is. Soveel so dat hulle letterlik 'n lyn verf by die muur af wat wys hier is my kant en daar is jou kant en net om die bekleierij so te stop. Hy klein goeikies sê vir jou gewoon ook baie meer van een karakter as dit wat uit sy mond uitkom, actually. So alles is actually belangrik in die film. Van die belichting, tot die props, tot die klank, tot die wardrobe, is net so belangrik soos die tekst en die script.